Lekker chaos. Okay, so question 4, we're busy with Newton's second law. So I'll have said off here, a body having a mass of 52 kilograms rests on a rough horizontal surface. The horizontal force F is exerted on it. The force is gradually increased. Want hulle sê vir jou hy rus. So hy verkeer eers in rus. The body stays in rest until the moment that the force is equal to 180 Newton. Met ander woorde, 180 Newton is sy Fs max. After it has started moving, the force of 180 Newton is maintained, and it is found that the body now accelerates at 1,65. Formulate Newton's second law. Nou, ek het al klaar gister van julle gehad, wat na my toe gekom het met jou nonsens, ene wat jy daar neergeskryf het. You have to write down in words. You can't write down F is equal to M times A. Dit gaan nie vir jou punt gee nie. Okay? Jy moet vir my neerskryf die hele dingetjie, dat hy gaan versnel in die rigting van die krag, direk evenredig aan krag, omgekeerd evenredig aan massa. Daar is nie vir my opsies hier nie. Ek wil amper sê woord vir woord soos wat dit in julle boeke is. Then for 4.2, they say calculate the body's coefficient of static friction. Nou, gaan ons daarvoor dit doen. You're going to start by saying this. En ek gaan vir julle wys waar julle elke keer julle punte gekry het. Of dan nou nie gekry het nie. Okay. So, what is his Fs max? Ek verkies wat daai klein letter is. What is his Fs max? Op watter punt begin hy beweeg as wat se krag op hom toegepas word? 180. Hey, julle moet wakker word. Help ek gaan saam met julle deur hierdie toets as julle nou net almal hier sit en ek weet nie wat nie. Fokus. Okay? Wat is sy Fs max? 180. Op daai punt begin hy beweeg. Okay? Die koëffisiënt is wat ons moet uitwerk. Hierdie ene gaan ons hê dat die normaalkrag presies gelyk is aan die gewig. This is not always the case, maar in hierdie geval is dit so. Hoekom? Want daai krag is mos nie teen 'n snaakse hoek nie. Stem julle saam? So, to get that, you're going to say it weighs 52 times 9,8. And then you get this. Okay. Hier het julle 'n punt gekry vir daai, 'n punt gekry vir dit, 'n punt gekry vir dit en 'n punt gekry vir dit. Very important. Daai koëffisiënt het nie 'n eenheid nie. Gaan maar nie vir julle vra om hande op te steek wie almal daar vir my geskryf het Newton nie. Okay, hy het nie 'n eenheid nie. Goed, carrying on. Sê hulle vir jou by 4.3, calculate the body's coefficient of kinetic friction. Nou, jy begin hierdies altyd met dit. Wat weet ons al van Skynat? Jy moet begin met die formule. They did not ask you to draw a free body diagram, but I'm going to draw one anyway. Stem hulle saam, Fg en Fn. And then you have the applied force and kinetic friction in the opposite direction. Met ander woorde, hierdie F minus daai moet gelyk wees aan die massa wat 52 is, maal met die versnelling wat 1,65 is. For this whole thing, I'm picking to the right as positive, or the direction of motion as positive. Okay, en dan gaan vul ek in wat ek het. So, ek het hierdie krag, ek soek die wrywing, en ek het daai, en dan as ek hom gaan oplos, lyk hy so. Teen die rigting van beweging.
But they asked me for the coefficient of kinetic friction. So al wat ek nou nog moet doen is ek moet gaan sê daai is gelyk aan dit. Daai koëffisiënt is wat ek wil uitwerk en hierdie het ons al daarbo ook gekry. Okay. Jou 6 punte hier was vir jou formule. Jy moet jou formules neerskryf. Dan is hy so half 'n linkerkant regterkant situasie. Okay? And then you got your 4th mark for this. I didn't look at the direction there. But dis mos ook by jou finale antwoord nie. Okay? En dan het jy gekry vir instel en vir antwoord. Is dit lekker om te sien hoe dom mense foute is, né? Okay. A 15 kilogram block is placed on a rough surface. The block is being pulled at an angle of 30 degrees with the horizontal with a force of 60 Newton. En dan sê hulle vir ons die blok versnel na regs teen 0,2 meter per sekonde tot die mag min 2. I'm at question 5 now. 5.1. Draw a free body diagram. Nou, as ons nou maar by vraag 8 uitkom. By hulle vraag 8 het julle nog daai dag wat julle die toets geskryf het vir my gesê, hy sê, wat is sy bewoording? By vraag 8. Dan is dit iets van 'n vrykragte diagram, né? Ek het hom reggemerk. In die vervolg, as die woordjie vry daar staan, moet julle weet, dit beteken hy het 'n kolletjie met kragte wat van hom af wegwys. Okay? So skryf dit maar vir jouself ergens neer. Ek het julle nie nou gepenaliseer daarvoor nie, maar in future, if it says free, let's say free forces diagram, or free body diagram, or anything, free vector diagram, then you have to know it means the dot with the forces pointing away from it. Okay, en die vervolg, baie belangrik. Is op video, ek het dit nou vir julle gesê, volgende keer gaan ek punte aftrek. Okay, so, this one, you guys made silly mistakes. Hy, daai ene wat afgaan, en daai ene wat opgaan, en wrywen. Then, you either had to do this, okay, 4 punte, of dit. As jy dit gedoen het jy 'n punt verloor. You can't have the force and the components of the force working in on an object. Die komponente is mos die krag se komponente. So as jy die komponente gaan inteken het, dan mag die krag nie daar wees nie. Okay, so your marks were awarded like this. 1 for the normal force, 1 for weight, 1 for friction, and 1 for either that force or for the components of the force. Nou julle sal sien op julle vraestelle, hy het oorspronklik 2 punte getel. Dis een van die plekke waar daar 2 punte bygekom het. Okay, wat eintlik in meeste van julle se gevalle vir julle gehelp het. Want nou het julle 4 uit 2 in plaas van 2 uit 2. Okay. What else is important here? Some of you do this. Okay, wag, ek wil eers gou hierdie doen. Op daai ene is daar 2 verskillende foute. The first thing is W is weight. Dit is die aanvaarbare simbool vir gewig. Hierdie is nou spesifiek die Afrikaanse mense wat dit potjie. Want julle het gaan weer inskryf vir wrywing. What is the symbol for friction? Lowercase f, né? Okay.
So dit is die een ding hier wat 'n fout is. Die ander ding is hierdie funky business. Forces does not work like that. Okay? Hoe kan jy dit omseil? Want ek verstaan wat jy gedoen het. Die kolletjie is te klein en nou paniek jy. Maak die kolletjie groter. Okay? So maklik soos dit. Maar al jou kragte moet loodreg uit jou kolletjie uitkom. Hy kan nie hier met 'n hoek en draai omgaan nie. Okay. Dis nitty-gritty goed, maar dit is die nitty-gritty goed wat vir julle punte kos. So ons moet nou maar 'n bietjie tyd daaraan spandeer. Dan 5.2 sê hulle vir jou, bereken die krag wat die oppervlakte op die blok uitoefen. In other words, what am I calculating? Nee. Wat is die woord? Nee. Dankie, die normaalkrag, né? Now, what some of you did is you applied the 0,2 on that axis. Onthou, hierdie voorwerp versnel nie op die y-as nie. It accelerates on the x-axis. Né? Hy het mos horisontale versnelling, nie vertikale versnelling nie. So, again, we start with F net is equal to m times a. Dan sê jy, F net in hierdie geval gaan ons nou 0 wees. Do you guys agree? And then we pick a direction as positive. Somme opwaarts is positief? Nee. Ja, opwaarts is positief. So Fn plus Fi minus Fg. Okay? And then we get Fn is equal to, daai ene gaan wees 15 maal met 9,8 for this. Die massa van die blok maal met 9,8. En dan, ai my mense, hoe kry ons vir Fi? Jy kan nie net die 60 gaan insit nie. A lot of you just put the 60 in there. It's 60 sin 30. Nie die mekaar raak, jy sien julle het nou alles van my se tekens gaan verander. Nee? Ek het die normaalkrag oorgevat, toe sy mos negatief, toe het ek dwarsdeur gemaal met 'n minus. So sien julle die gewig en die y-komponent se tekens het nou verander. But that's why. Okay, which means the normal force is equal to 117 Newton. What does this need? Opwaarts. Nee? Okay, goed, jou punte is, vir daai ene, vir daai twee se instel, en dan 1 vir die waarde, 1 vir die rigting. Kyk mooi, laat ek jou nie bevoeter het daar nie. Laat ek vir jou 1 gegee het vir die waarde en 1 vir die rigting. Okay, as ek nie het nie, maak 'n knoop in jou oor, ons kom nou terug na hom toe. Enige vrae oor daai graad 11s? Niksie. 5.2 vra hulle vir jou, bereken kinetiese wrywing. Okay, now we are working on the y-axis. Nou is ons hier. Nee? En daar gaan ons weer begin met F net is gelyk aan m maal a. Ek kies na regs as positief. So ek gaan sê dis die x-komponent minus daai kinetiese wrywing is gelyk aan sy massa. En ons het sy versnelling. We have that he accelerates at 0,2 meters per second. Hoe kry ek die x-komponent? Ja. Yeah, sorry, 9.6. Ek kon gesê het na links of in die teenoorgestelde rigting van beweging of wat ook al. Okay, so
mark for that. Once again, it's a bit of a left-right situation.